Wat 'n wonderlike oomblik. Wat 'n wonderlike oomblik as iemand op sy doodsbed tot bekering kom. Weet jy wie van julle het al die voorreg gehad om dit te sien gebeur nie? Wanneer iemand ek sê nie 'n geweldige slegte lewe geleef het nie, maar het weg van die Here af geleef en hier op sy doodsbed red die Here hom. O, oh, dit maak my opgewonde. Wat? Amen. Jakob. Ons is te sensitief. Ons moes ongelukkig die agterste speakers afsit. Okay. Want ons het 'n probleem met die amp. Ja. Agter. So moet ek 'n ander mic vat. Ons kan nie daai ding harder sit nie, anders kry ons kring fluit en ons baie sensitief. Hallo, daar sê hy. Dis 'n nuwe ding. Ek weet jy gebruik jou hande, maar wel vandag gaan ek stil staan. Sorry. Dankie. Ek gaan my voete ook gebruik. As hulle brand ryk. Ja. Dit is brand. Okay. Ja. Okay. Dankie Kenny, waardeer jou. Geef hom ook 'n lekker hande klap toe. Dankie Kenny. Okay, so, dis wonderlik as iemand op sy doodsbed tot bekering kom. En die mense is dankbaar vir die Here. Stem julle saam, mense is opgewonde. Jo, dit was amper het hierdie ou die hemel gemis en dan gaan 'n mens weg en jy weet, ek het al 'n paar keer op begrafnisdienste gestaan. En dan het ek 'n sterk vermoede hierdie ou is verlore. Iemand het eendag gesê, lewe sodat die dominee op jou begrafnis hoef te lieg nie. En baie mense maak dit werklik moeilik vir jou, maar jy weet daar's 'n ernstiger ding agter dit dat te dink hier's 'n ou wat selfs op sy doodsbed het hy nie die Here aangegryp waarvan jy weet nie en dit gee jou angstigheid. So ons is altyd dankbaar. Stem julle saam? Ons is dankbaar as iemand op die laaste oomblik die Here aangryp en gered word. Maar wat as so 'n persoon 'n rower was? Hy was in die koerante. Ons weet die polisie het maande na hom gesoek. En of nog erger, dalk 'n moordenaar, dalk iemand wat ander mense se lewens en ek wil dit erger maak, iemand wat dalk vrouens en kinders doodgemaak het. En daai ou lê op sy sterfbed, dan is daar 'n deel van my vlees wat ek bely voor die Here, hoop ek gaan wat hy verlore gaan. Ek hoop dat hy verdien dit nie om hemel toe te gaan nie. Kom, wie van julle voel partykeer so? Want jy kry ouens wat regtig hard geleef het en hulle is jy wil amper sê hulle skop 'n jakke man. Jy weet hulle verdien om verlore te gaan en in jou vlees, jy weet dit is verkeerd voor die Here, maar in jou hart dan dink jy nee man, so ou kan ons maar verlore gaan. Ek bedoel, julle het nou nie julle hande opgesteek nie, maar ek weet julle dink dit ook, maar jy weet dit is verkeerd om so te dink en ek dink dis waar die katolieke het 'n goeie ding uitgedink, letterlik uitgedink. En dis, ag ek spreek dit heeltyd verkeerd uit, purgatory. Jy al ooit gehoor van purgatory? Purgatory is soos 'n pre-hel. Dis 'n en dit bestaan hulle verkondig dit regtig. Ek gaan vir jou nou sê hoekom het hulle dit uitgedink. Nou purgatory is soos 'n pre-cook hel vir mense wat eintlik moet hemel toe gaan, maar hulle het te veel sonde gedoen. So hulle moet eers net 'n bietjie in die hel gaan tyd spandeer, maar dis nie so hel soos hel nie. Dis net soos 'n amper hel. Verstaan julle wat ek probeer sê? En maar hulle het letterlik uitgedink en die rede daarvoor is as jy nou Europa gaan toer en jy sien al hierdie grand kathedrale, ek weet nie of julle dit al gesien het nie, dan moet jy vir jouself vra waar het hulle die geld gekry om die goed te bou? En nou ek weet nie of julle dit weet nie. Toe ek laas nog gekyk het, dit mag dalk nou anders wees, maar die Rooms-Katolieke Kerk is een van die top 10 eienaars van grond in hierdie wêreld. Het julle dit geweet? Wêreldwyd is hulle in top 10 mens instansies wat die meeste grond wêreldwyd besit. En ek moet nou ongelukkig vir jou sê hoe het hulle dit reg gekry? Want toe hulle in die tyd wat hulle besluit het hulle wil kathedrale bou en monumente bou, toe het hulle vir hulle self gesê ons kort geld. En ons kan maar sien hoe sondig is hierdie mense. So wat hulle gedoen het, hulle het al vir Kornei gesê, hoor die Kornei, ons weet jy doen sonde. Kom bely jou sonde in een van daai bighokkies. Jy weet hoe lyk daai bighokkies, jy het dit almal op TV gesien. En dan sal ek vir jou 'n rekeningkie gee en sê, "Oké, nou kan jy jou sonde betaal en dan sal ek jou vergewe." Ek dink dis 'n briljante manier om geld in te samel. Ek wil net kyk, doen julle nog sondes? Ek gaan op die ander van julle wat nou sonde nog doen. Dan wil ek kyk,
kom en jy, daar's net twee mense nou. Daar's nou die ouens wat jok en ouens wat hulle hande opsteek. En as jy jok, moet jou hand opsteek. Nou verbeel julle self, ons maak so, jy kom, en die katholieke het gedoen, hulle letterlik gedoen, en hulle het achtergekom, die mense hou toe op sonde doen, want dit is net eenvoudig te dier om sonde te doen. Maar dit is soos petrol, jy kan nie nou op vakantie gaan, eerste dier, so, en daar het hulle op sonde doen, want dit is net eenvoudig, helemaal te dier. En toe sien die katholieke kerk, die leiers besluit toe, maar hier is moeilikheid, ons gaan nie geld maak so, nie die mense op sonde doen. So, maar jou man, pa wat dood is, nee, en jou ouma en opa, hulle is in purgatory, hulle is besig om te brand, en dis nie lekker nie, julle. Julle moet nou hulle sondes kom bely, dan sal ons hulle sonde, kom bely sommer enige sonde, man, jy hoef nie te weet, jy moet net 'n vermoede hê, kom bely dit, en ons sal 'n rekeningkie afskryf, en ons sal 'n gebedjie doen. Nou, julle, dis, julle kan hoor, nee, dis belaglik, stem julle saam. Maar, weet, half en half voel ons, party mense wat so op hulle doodsbed gered word, weet, hulle moet amper in so iets eers beland voordat hulle kan hemel toe gaan, want hulle het, vooral as hulle verskriklike sondes gedoen het. Nou, julle wonder, nou, waar gaan ek met hierdie hele story? En waar ek eindelijk gaan met hierdie hele story, is ons laaste naamloos held. Ons laaste naamloos held. En dit is die, een van die rowers, wat langs Jesus gehang het aan die kruis. Hy is ons naamloos held, ons weet nie wat sy naam was nie, en hy daar gehang, en julle sal onthou, dalk moet ek het net sê, ek is bang, ek sê dit dalk nie vandag nie, maar wanneer ons lees, in die evangelies, dan lees ons in twee van die evangelies, dan begin die verhaal, waar al twee met Jesus spot, waar al twee die rowers vir die Here sê, Here, is dan die seun van God, red ons, haal ons hier af, as hy dan die seun van God is, en hulle spot saam met die soldate, maar een van die twee rowers se hart het verander, en miskien op hierdie punt, ons het nou gekyk na hierdie slegte mense wat moontlik gered kan word, voel ek saam met Paulus in Romeine 5 vers 7, en hy sê amper wat ek in my kop dink, wat ek vanoggend wou sê, 'n mens gee toch nie jou lewe somme prys nie. Selfs nie eers vir 'n regverdige nie. Wat dan nog vir 'n sondaar? En vanoggend wil ek julle net kom herinner, deur die goeie werk, soos wat die hierdie ons doen, deur om die gevangenisse te besoek, elke sondag na kerk, gaan hulle na die gevangenis hier by Durbanville, hulle plaas Bybels, en hulle verkondig die evangelie in tronke. En ons hoor getuienisse van mense wat daar gered word. Mense wat ek en jy dalk nie eens in ons huis wil toelaat nie. Mense wat verskriklike goed aanvang en die Here red hulle. En vanoggend wil ek met julle gesels oor daai rower wat saam met Jesus aan die kruis was en wat gesterf het. En ek gaan 'n paar goed met julle deel. Miskien kan ek dalk net dit sê. Hy is nie ons held vanoggend omdat hy tot bekering gekom het. Dis nie hoekom hy vanoggend ons held is nie. En ek wil dalk net gou is allemaal wakker, ok, hy is nie ons naamloos held, omdat hy tot bekering gekom het aan die kruis nie, hy is ons naamloos held, omdat hy opgestaan het vir Jesus, aan die kruis, omdat hy Jesus verdedig het, teenoor die ander rower, so iewers van die begin van die middag, wat hulle gekruisig is, tot hierna by die einde, waar hulle allemaal gesterf het, het sy hart verander, en het hy amper letterlik, figuurlik, op sy doodsbed, het hy tot bekering gekom. En het hy nie net tot bekering gekom nie, maar het hy standpunt ingeneem vir sy geloof. En volgende wil ek 'n bietjie stilstaan op dit. Nou dit gesê, kom ons staan saam, en wie staan op die slides daar achter? Julle gaan vir my moet help. Julle gaan vir my moet aanskyf, want ek het nou net een te min hand. Sê lekker hard saam met my, dit is my Bybel. Ek is wat dit sê ek is. Ek het wat het sê ek het. Ek kan doen wat het sê ek kan doen. Met my mond bely ek, met my hart glo ek, dat Jesus die Here is. Amen. Amen, baie dankie. Jy kan jou sitplek inneem. En ons skriflesing kom vanoggend, baie dankie. Kom vanoggend uit Lukas 23. En ons gaan 'n paar verse lees vanaf vers 39. Lukas 23 vanaf vers 39 tot 43. En terwyl jy blaai, vriende, ek wil julle net herinner, weet, dis, ons is so dankbaar, weet julle, ons baie mamas met kleiner kindertjies ook, en ons is so bly julle is hier, so, wat van die huis af kyk, nou die dag, toe loop ek 'n kind raak, en jy weet nie allemaal wie aanlyn kyk nie, want hulle kyk anoniem en die sienkie kyk so vir my, en hulle raak so stil, hy sê, jy is die oom op die TV, en toe besef ek, sy ouers kyk seker die diens aanlyn, maar so, ek wil graag vir julle ook welkom sê, maar ek wil vir julle ook uitnooi,
kom kuier vir ons. Ek weet nie almal van julle is naby nie, maar kom kuier vir ons. Daar ons het nuwe stoele gekoop. Julle is welkom om te kom kuier en ons sal vir julle plek maak. So baie welkom en julle ook. Is lekker om vir julle hier te hê. Geef hulle ook 'n lekker hande klap toe. Dankie, baie welkom. Nou ja, kom ons lees saam. Ons begin by vers 39. So ek wil net gou hê julle moet saam met my gaan staan waar ons nou is. Ons is by die kruis van Jesus. Jesus is gekruisig. Die fariseers en die sadiseers, die skrifgeleerde, die jode, die soldate, die twee manne aan die kruis het al met hom gespot gedryf en vir die grootste deel het Jesus niks gesê nie. Die woorde wat Jesus geuiter het was onder andere Vader, vergewe hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie. Woorde wat Jesus geuiter het is dit is volbring. Jesus sê ek het die volle offer gebring. Jesus wat sê ek is dors en hulle gee vir hom gal en asyn en wyn gemeng. Jesus wat al hierdie woorde sê en alles van dit 'n dieper betekenis, 'n goed wat vir my en jou eintlik 'n groot impak het, maar die mense wat kort daar is eintlik die ek en die jy, die disippels, want hulle het gevlug. Ons lees die vrouens was daar gewees, hulle het by die kruis bly staan en Jesus hang alleen en daar's niemand wat saam met hom staan nie. Niemand wat saam met hom staan nie en ons kom op 'n punt wat een man kom agter terwyl hy self daar hang. Maar hierdie Jesus is onskuldig. En ons lees nou wat daar gebeur. Een van die misdadigers wat daar gehang het, het hom gelaster deur te sê, "Is jy dan nie die Christus nie? Red jouself en ons ook." En onthou nou, die ander rower het aan die begin saamgespot, vers 40. Maar die ander een het vir hom tereggewys en gesê, "Is jy nie bang vir God nie? Jy ondergaan tog dieselfde straf as hierdie man." In ons geval is dit regverdig, want ons ontvang die verdiende straf vir ons dade. Maar hierdie man het niks verkeerd gedoen nie. Verder sê hy, Jesus, dink aan my, wanneer u in die koninkryk kom. En Jesus antwoord hom, ek verseker jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Net daai paar woorde, ons gaan stilstaan op daai. Wat 'n wonderlike verhaal van genade. Kyk net gou terug aan waarmee ons begin het. Ons het begin met hierdie rower, die mens en hoorie, hierdie ou het aan die kruis gehang nie omdat hy Wilson toffies gesteel het nie. Hierdie twee manne het aan die kruis gehang nie omdat hulle Wilson toffies gesteel het nie. Hulle was nie daar omdat hulle te vinnig gery het of omdat hulle nie hulle belastingopgawe reg ingedien het nie. Hulle was geharde kriminele. Nou ons lees hulle was rowers, ons lees net kort van hulle was moordenaars. Maar ek kan julle nou sê, die Romeine sou nie hierdie mense net weet die doodstraf gegee het net omdat hulle iemand se geld gesteel het nie. Hierdie was waarskynlik manne wat met verswarende omstandighede mense beroof het. Waarskynlik dalk 'n poging tot moord aangewend het en miskien kon iemand beswyk het aan sy wonde. So hier is hierdie geval van hierdie man wat op sy einde gryp na die Here Jesus. En hy sê, Here, dink aan my as jy in die koninkryk ingaan. Dink aan my en Jesus sê, vanaand is jy saam met my in die paradys. Mag die Here vir my en jou seën vandag met 'n bietjie geloof dat dit Jesus enige iemand selfs op sy laaste oomblik kan red. Glo jy dit vanoggend? Glo jy dat die Here Jesus enige iemand selfs op sy laaste oomblik kan red? En miskien is dit die onderliggende ding hierso. Hier is 'n rower en die rower word gered. Maar hy word nie net gered nie, hy verdedig Jesus. En natuurlik wil ek 'n groter ding daarvan maak. Ek wil 'n groter ding daarvan maak dat ek en jy nie op ons doodbed standpunt inneem vir Jesus nie. Dis 'n mors. Ek het eendag 'n ou raak geloop en hy het vir my gesê en ek het toe nie heeltemal lekker gesnap wat hy verkeerd sê nie. En ek het eers later gedink, maar wag, ek moes 'n beter antwoord vir die ou gegee het. Die ou het vir my iets gesê van dit, maar hoe is dit regverdig dat iemand sy hele lewe vir homself lewe en sy lewe geniet en dan naby sy doodsbed kom hy tot bekering en dan word hy gered. En dan sit nou so. En asof dit heerlik is om in die sonde te lewe. Asof dit half en half is. Luister, hoekom moet ek my hele lewe lank gestraf word om vir Jesus te lewe en hierdie ou kan sy lewe vir homself leef en op sy laaste oomblik gered word? Maar kan jy hoor wat's verkeerd daarmee? Want ek kan julle nou sê, my beste deel van my lewe was saam met Jesus. En nou dat ek terugdink, en ek kan nie onthou wie dit vir my gesê het nie, so nou, jy hoef nie te wonder wie dit gesê het nie, was nie hier nie, hoor. Maar so 'n persoon wat so dink, leef nie sy verlossing in Christus uit nie. So 'n persoon verlang terug na die sonde, en ek kan vir julle nou eerlik sê, ek verlang nie terug na sonde nie.
Om die waarheid te sê, wanneer ek baie keer struikel, ek pes dit. Ek wil die vlees dood hê. Ek wil nie teruggaan na my sondige self nie. Ek weet wat ek daar gehad het. Stem julle saam? Ek wil vir Here leef. Ek wil meer wees soos Jesus. Ek wil alles wat in my is wat nie lyk soos Jesus nie. En ek sê dit nie omdat ek julle predikant is en ek wil julle beïndruk nie. Dis ek beloof julle, dis so. Ek wil alles in my lewe wat nie lyk soos Jesus nie, moet doodgaan. En daarom wil ek jou aanmoedig om na jou eie lewe vanoggend te kyk en te sê, wat in my lewe lyk nie soos Jesus nie en dit moet waai. Dit moet doodgaan. En dis hoe ons standpunt inneem vir die Here Jesus. Dis deel daarvan. Nou okay. Vanoggend is 'n moeilike boodskap, want ek het eintlik nou klaar vir julle die hele storie vertel. Het julle dit nou agtergekom? So wat ek nou gaan doen met vanoggend se boodskap, ek gaan net vier goed uithaal soos jy op jou raamwerk sien. Vier goed wat dit het nie 'n vloei nie, dit het nie stappe nie, dit is amper losstaande gedagtes rondom hierdie verhaal wat ons elke keer iets uit gaan leer. Is julle reg daarvoor? Okay. Warm julle penne op. Hier's vier belangrike lesse. Nommer 1. Vervloek is elkeen wat aan 'n kruis hang. Hierdie moet vir jou skok soos want toe ek het voorberei, het was ek elke keer onder die versoeking om te sê, moet ek dit nie sagter stel nie? Moet ek dit nie sagter stel nie? En toe het ek besluit, ek gaan dit vir julle so hard gee soos wat ek dit moontlik kan gee sodat julle die realiteit kan besef. In Galasiërs 3 vers 13 lees ons, Christus het ons losgekoop van die vloek wat die wet meebring. Deur om in ons plek 'n vervloekte te word. Sê gou-gou vervloekte. Besef julle wat sê daai vers? Jesus het 'n Julle sê dit nie. Jesus het 'n Jesus het 'n vervloekte geword. Ok, hou vas in daai ding. Hy, deur om in ons plek 'n vervloekte te word, daar staan naamlik geskrywe, hy haal uit in Deuteronomium aan, Deuteronomium 23, dink ek, vers 13 rond. Vervloek is elkeen wat aan 'n hout ophang. Hier is wat Paulus sê. Paulus sê, Jesus het in my en in jou plek 'n vervloekte geword aan die kruis. Sê gou vir die lang ou langsande, was in jou plek. Was in jou plek. Nou, ok. So volgens daai vers was daardie dag hoeveel vervloektes aan die kruis? 3. Stem julle saam? Daar was 3 vervloektes wat daar gehang het. Maar daar was net 2 kriminele. Jesus was skuldig bevind, maar was onregverdig. Jesus was nie skuldig nie, maar Jesus se skuldigbevinding was in my en jou plek. Hy moes skuldig bevind word, anders sou hy nooit gekruisig geword het nie. En hy was nie net skuldig bevind deur die Jode nie, hy was ook skuldig bevind deur die Romeine. Wat eintlik, Pilatus het gesê, wel ek was my hande in onskuld, maar hy moes nog steeds goedkeuring gee, hy moes hom nog steeds oorhandig, hy moes nog steeds sy skuldigbevinding gee. So daar was net 2 kriminele, Jesus was onskuldig en hy was sonder sonde. Daar was 3 vervloektes en hier is die ding wat ek en jy dalk nie wil sê nie, maar Jesus was 'n vervloekte. Nou, om 'n kriminele rekord te kry, beteken jy moet in die hof skuldig bevind word aan iets, nê? Nee? En dan gee hulle jou 'n kriminele rekord. Nou, ek weet nie wat daai rekord is nie, en ek verstaan as jy genoeg geld het om iemand te betaal, kan die rekord verdwyn. OK? Maar as jy redelik op 'n kruis ingaan, opgaan, dan help dit ook nou nie jou kriminele rekord word weggeneem nie, want jy's kapot daarna, jy's dood daarna. Nou, so hier is belangrik om te verstaan dat ons hof kan jou skuldig bevind of onskuldig bevind. Maar in hierdie geval, om 'n vervloekte te wees, is nie iets wat die regering toedien nie, dis nie iets wat die Jode toedien nie, dis iets wat God die Vader toedien. God die Vader sê, jy's vervloek as jy op 'n kruis hang. So wat ek wil hê, moet hier verstaan is, 'n vervloeking is wanneer God sy rug op jou draai, wanneer God sy rug op jou draai, wanneer God sy hand van beskerming van jou afhaal en sê, jy's vervloek. Onthou julle die hele storie met Biljam se donkie? Biljam wat die volk moes vloek, en hy kon nie, want het gesê, ek kan nie dit sê wat God nie sê nie, God moet hulle vervloek, God moet hulle vervloek. En hier kom het in wese, dat God sy eie seun vervloek in my en in jou plek. En dis wat ek en jy vanoggend net eers 'n bietjie moet aandink. Wat beteken dit, dat God die Vader die straf vir my en vir jou sonde, die vervloeking, wat daar op my en op jou lewe was, op sy seun gesit het. Dis wat hier afspeel, voor ons oë. In 1 Petrus 3 vers 18 bevestig dit, ook Christus het eenmaal vir die sondes gelei, die onskuldige vir die skuldiges, om julle na God te bring. Stamp die ou langs aan en sê, om jou na God te bring.
om jou na God te bring. Dit was hoekom Jesus aan die kruis gesterf het. Dit was die hele story. Nou, onthou nou, ons praat nou oor Jesus, en ek wil eindelijk by die rovers kom, want ons sit nog steeds die probleem met twee rovers. So kom ons gaan na die volgende les toe, wat ons vanoggend leer, en dit is, elkeen het 'n keuse, selfs tot aan die einde. So, jou einde en my einde is dalk nie dieselfde tyd nie. Luister, lewe is gewaarborg vir niemand nie. Die feit dat ek jonk is, waarborg, wel ek is nou nie meer so jonk nie, maar ek is daarom nog jongerig, 'n paar van die jong mense hier sê, waarvan praat jy? Maar die feit dat ek jonk is, waarborg nie dat ek gaan oud word nie. En daarom is dit belangrik om elke dag vir die Here te lewe. So, elkeen van ons het 'n keuse om vir die Here te lewe tot aan die einde. Nou, vriende, ek het nou baie moeite gedoen om, dit te klink asof ek baie veroordelend is teenoor slegte mense. Het julle gehoor in die begin, het gesê, kyk, daar is nou mense wat regtig sleg is. Hulle is kriminele, hulle roof, hulle maak dood, hulle steel, hulle, weet, dit is 'n verskriklike wêreld hierdie. En ek hou myself nou trots om te sê, dit is nie reg as hulle op die einde, hulle moet swaarder gestraf word, hulle kan nie net gered word nie. En dis die probleem wat ons baie keer het is, ons oordeel ander mense. Ons oordeel, ons praat die regte taal, maar in ons hart hoop ons hulle word nie gered nie. En ek en jy moet ons harte ondersoek om te dink, wie is die mense wat ek en jy ken, nie ken nie, in die koerante van lees, en jy dink, hoorie, dis nou regtig nou nie 'n verlies, as daai ou verlore gaan nie. En dan moet ons voor die Here kom en sê, Here, dis nie reg voor u nie. Want weet jy wat? Elkeen van ons wat hier sit, verdien die kruis. Elkeen van ons wat hier sit, verdien om te sterf vir ons sonde. Sê gou-gou saam met my, ek verdien die kruisdood. Sê gou-gou weer saam met my, 1, 2, 3. Ek, herhaal wat ek sê. Sê saam met my, okay, ek verdien 'n kruis. Okay, so julle hoor dit. Elkeen van ons wat hier sit, is ewe sondig in die oë van die Here. Moenie dink dat daai ou wat die rower is, daai ou wat jy in die koerant lees, of daai ou wat die verskriklike goed aanvang, sê ek is beter as hy nie. Ons is nie. Al wat met daai ou gebeur het, hy het meer kere ja gesê vir sy vlees as wat ek en jy ja gesê het. Dis al verskil. Luister, enige van ek en jy wat hier sit, kan net soveel sonde doen en net so afgaan. Al wat jy moet doen is om net aanhou ja sê vir jou vlees. As ek en jy van hier af elke dag ja sê vir my vlees, dan is dit die uiteinde. Ek en jy is nie in hierin beter nie. Ons is net so sleg. En dis wat ons vlees doen. En dis hoekom dit belangrik is, dat ek en jy moet verstaan, hierdie vlees moet gekruisig word. Laasweek het ons vir mekaar gesê, hoorie, ek en jy moet nie so swaar wees op 'n ander ou se sonde nie. Maar ons moet hardhandig werk met die sonde in my lewe. Amen? Nou ok, dit gesê, In Korintiërs 10 vers 13 sê, geen versoeking wat meer is as 'n mens kan verstaan, het julle oorval nie. God is getrou, hy sal nie toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie. As die versoeking kom, sal hy ook die uitkoms gee, sodat julle dit kan weerstaan. Nou vriende, ek glo met my hele hart, hier is nie net vir gelowiges nie. Ek dink dit is ook vir ongelowiges. Geen ongelowige gaan voor die Here kan staan en sê, the devil made me do it nie. Niemand gaan dit kan doen nie. Niemand gaan voor die Here kan staan en sê, Here, ek kon myself nie help nie. Die duivel het in besit van my geneem en ek het 'n klomp mense doodgemaak. Die Here sal dit nie toelaat nie. Niemand sal voor die Here kan staan en sê, ek kon myself nie help nie. Die sonde wat ek gedoen het, was nie my skuld nie. Niemand sal dit kan doen nie. Elke ou gaan moet verantwoording doen voor God vir elke aksie wat hy geneem het. Maar ons is baie lief om te sê, hoorie, daai ou gaan self moet verantwoording doen voor die Here. Maar eintlik moet ek vir myself sê, ek moet verantwoording doen. Ek moet verantwoordelikheid aanvaar vir my lewe. Ek moet verantwoordelikheid aanvaar vir my denke. Ek moet verantwoordelikheid aanvaar vir my besluite wat ek moet neem. Ek moet verantwoordelikheid neem vir my aksies en ek moet verantwoordelikheid neem vir my gewoontes wat ek het. Ek is verantwoordelik daarvoor. Sê gou-gou, ek is verantwoordelik. Ok, en dis die ding wat ons hier moet besef, ek is verantwoordelik en ek het 'n keuse, en ek het vandag 'n keuse, en vriende, ek wil nooit op 'n plek kom, en ek sê dit elke sonderdag, ek wil nooit op 'n plek kom, wat ek aanvaar, almal wat hier sit is gered nie. Ek weet hier sit vanoggend mense, wat Jesus nog nie aangeneem het nie. Ek weet hier sit vanoggend mense, wat nog nie 'n finale besluit geneem het, om hulle lewe oor te gee, en Jesus Christus aan te neem nie. En ek wil vanoggend dringendheid hê, by jou, dat jy moet weet, jy het vandag nog 'n keuse. Jy het nog 'n vandag 'n keuse, om Jesus te kies. Ons het 'n keuse, tot ons laaste asem uitblaas. En dit bring ons by die volgende ene. Maar ek wil net eers kyk net hierop. So daar was twee manne, wat langs Jesus gehang het aan die kruis. Nee? Beide van hulle het 'n keuse gehad. Een het gekies vir Jesus,
En die ander een kan ons nie lees dat hy keuse gehad nie. Net so het ek en jy ook 'n keuse. OK, is hulle reg vir nommer 3? Nommer 3. Tannie Christel klaar met my. Sy sê ek praat te veel en daar's te min spasie op die raamwerk. As dit jou probleem is, bring vir jou notaboekie saam, OK. Dis nog nie te laat nie. Dis nog nie te laat nie. As jy hier sit en jy het nog nie 'n oorgawe gemaak nie, is nog nie te laat nie. Maak nie saak hoe diep jy in jou sonde is nie. En dis wat ons uit hierdie verhaal uithaal. Maar ek wil ook hê dat as jy 'n ma het of 'n pa het of 'n broer het of 'n sussie het of 'n vriend of 'n vriendin of 'n werkskollega het wat nog nie 'n oorgawe gemaak het nie, solank hulle lewe wil ek hê jy moet saam met my ook dink aan hulle om te sê dis nog nie te laat vir hulle nie. Né, nee, stem julle saam, solank hulle lewe. En Jesaja 55 vers 6 is dit eintlik maar wat God vir die volk sê, vra na die wil van die Here terwyl hy nog te vind is. Roep hom aan terwyl hy naby is. Want weet julle wat die realiteit is, daar kom 'n dag wat dit te laat gaan wees. En hoe wonderlik is dit om te dink dit was nog nie te laat vir daai rower aan die kruis nie. Sy hele lewe lank het hy hard gelewe. Sy hele lewe lank het hy belê in sonde. Sy hele lewe lank het hy eintlik weggegee en hy het hard gelewe. En hier op die heel einde waar hy besig is om te sterf, ontmoet hy Jesus. Dink julle nie dis wow van God se genade nie? Dis wow. En weet julle, nie net gryp hy Jesus aan nie, maar hy staan op vir sy geloof. En hy vat iemand anders aan en hy sê, hoorie, dit wat ek en jy doen is nie reg nie. Ek en jy verdien dit. En dit is hoekom ek wil net weer terug gaan na daai ding. Ek en jy moet maar nie te vinnig wees om ander mense te oordeel nie. Luister, jy bring niemand by Jesus uit deur om hom te oordeel nie. Dis nie hoe jy mense by Jesus uitbring nie. Daai persoon wat langs Jesus gehang het, het Jesus se onskuld gesien en dit het hom getrek na die Vader toe. Hy het besef, ek weet nie hoe dit gebeur het nie, maar daar het hy besef, ons lees nie wat in sy hart aangegaan en wat in sy gedagtes aangegaan het nie, maar hy het besef, hy is verlore. En Jesus was reg om hom te vergewe. Jesus het nie daar gehang en vir hom gesê, ok, dis maar net, nê. Jy het dit amper nie gemaak nie, hoor. Jesus se gesindheid was om te red. En dit moet ons gesindheid ook wees, dat ons wil hê ander moet gered word. En ek dink, dis ook 'n belangrike ding hier. Ek moet my nie vergelyk met ander nie. Want wat, dis presies wat die fariseer gedoen het, toe hy in die tempel ingaan en sê, Here, sjoep, dankie, dat ek daarom nou nie so sleg is soos hierdie sondaar hier buite, hierdie tollenaar hier buite nie. En ons doen dit nie so blatant nie, maar baie keer doen ons dit in ons hart. Sê, nee, ek is eintlik okay, nê. Maar ek en jy is net okay omdat Jesus vir ons gesterf het aan die kruis. Besef julle dit? Dis al hoekom ek okay is. Dis al hoekom ek die lig het wat ek het. Die enigste ding wat ek kan doen in daai lig is deur om dit te verdof en te verduister, deur om verder in die wêreld. Ek kan nie daai lig helderder maak nie. Dis net Jesus wat dit kan doen om meer vir hom te lewe. En daarom moet ek en jy ons nie vergelyk met ander nie. Lukas 23 vers 40 tot 41. En julle, dit is eintlik die hoogtepunt van vandag se studie. Wat die rower vir die ander rower sê, is jy nie bang vir God nie. Jy ondergaan tog dieselfde straf as hierdie man. En ons geval is dit regverdig, want ons ontvang die verdiende straf vir die dade. Maar hierdie man het niks verkeerd gedoen nie. Nou hoor gou hierso, hier's 'n sondebelydenis. Hier's 'n bewuswording van ek is 'n verlore sondaar. Nou, ons lees nie van sy bekering nie en kan gou almal se oë sien. Almal se bekering lyk nie dieselfde nie. Dis nie wonderlik nie. Hierdie ou se bekering, want as ek kyk na sy bekering, dan dink ek net, hier's 'n paar goed kort. Regtig. Ek weet nie of julle saamstem nie. Maar hierdie lyk nou nie vir my soos 'n modelbekering nie. Hierdie ou moes 'n paar stappies ekstra geneem het. Maar tog, die Here kyk anders. Die Here kyk na sy hart en die Here red hom. En dis kosbaar. So vir die twee manne aan die kruis was dit nog nie te laat nie. Daardie dag, kom ons doen gou die somme. As jy reg daarvoor. Daardie dag was daar 3 manne op die kruis. Daar was hoeveel vervloektes? Daar was 3 vervloektes. Hoeveel het bekeer? OK, en hoeveel vervloektes was daar toe? Hoeveel vervloektes was daar aan die einde van die dag aan die kruise? Daar was net 2. Want daai oomblik toe daai man Jesus aanneem, toe sy vloek op Jesus gekom. En hy het nie meer self gehad nie. Vir 'n oomblik wil ek hê jy moet jouself aan die kruis van Jesus sien en dink, daar hang ek en jy. En Jesus neem die vloek, God se verwerping, God se straf van jou af. En hy neem dit op hom.
Maak nie saak wat jy verkeerd gedoen het in jou lewe nie. Maak nie saak hoeveel sonde daar in jou lewe was tot op hierdie punt toe nie. Wanneer ek Jesus aangryp, dan neem hy daai vloek op hom. Is dit nie kosbaar vir julle nie? Julle, ek het regtig toe ek voorbereid het, het hierdie goed my regtig diep getref om te besef dat die vervloeking op hierdie drie manne so diep inspel. Jesus spesialiseer daarin om vloeke te verwyder op mense se lewens. Jesus spesialiseer daarin om mense se lewens te verander. Jesus spesialiseer daarin om vir mense tweede kansse te gee. En dis wat hy wil doen in my en in jou lewe. Nou oké, kom ons kom by die laaste punt. Die laaste les wat ons uit hierdie verhaal kan leer, daar's waarskynlik nog, maar die laaste een vir vanoggend. Behandel alle mense asof Jesus hulle wil red, want hy wil. Behandel alle mense. Weet julle, behandel elke mens. Wanneer jy die koerant oopmaak en jy skwaad oor wat jy sien gebeur, sê vir jouself, Jesus wil hierdie persoon red. Wanneer jy met iemand te doen het in by die werk en hy werk jou gal vir jou en hy maak jou kwaad, dan sê vir jouself, Jesus wil hierdie persoon red. Wanneer jy kyk na verlore mense en jy sien wat aangaan in hierdie wêreld, kyk na hierdie mense asof Jesus hulle wil red. En dis 'n nuwe gesindheid wat ek en jy in ons hart moet begin kweek. Om te kyk na mense soos Jesus na hulle kyk. Ek het 'n mooi prentjie van 'n bril, ek gaan nou by hom kom. Ek wil Jakobus 2 vers 13 in twee vertalings lees. Die eerste vertaling, toe ek die nuwe vertaling is, die 83 vertaling lees, toe dink ek, dit maak glad nie sin nie. Toe gaan lees ek om in die boodskap. So ek gaan dit nou saam met julle doen. So ek hoop, julle kom dit ook agter. So in Jakobus 2 vers 13 skryf Jakobus en hy sê, die oordeel sal onbarmhartig wees oor die wat nie barmhartigheid betoon nie. Maar barmhartigheid triomfeer oor die oordeel. Wie van julle sê, ek is nie seker wat dit beteken nie. Maar ek wil net gaan kyk, want ek kan aan die volgende vers lees. En die res van julle, ek gaan dit vir julle ook verduidelik, okay? So, hoor wat sê die boodskap? Die boodskap stel dit baie mooi. Hy sê, iemand wat ander mense sonder werklike liefde en gevoel behandel, sal dieselfde liefdeloosheid en gevoelloosheid by die finale oordeel ervaar. Nou kom ek stop net gou daar. Hier is wat Jakobus sê. Jakobus sê, as my hart is om ongevoelig nie om te gee dat enige iemand verlore gaan nie, om bly te wees wanneer iemand verlore gaan, Hier is het gesê, met diezelfde oordeel waarmee jylle oordeel sal oor jylle geoordeel word. Nee? Dis wat hierdie vers eindelijk sê, om te sê, as my hart nie ingestel is op Jesus hart, Jesus wil mense red, ek moet wil hê dat mense gered word nie, dan val ek onder hierdie vers, dan beleef ek die liefdeloosheid, en ek gaan die liefdeloosheid beleef op die oordeelsdag, hy gaan verder. Nou moet jy eens kyk, was die punt. As iemand echter liefdevol en sensitief teenoor ander mense optree, beteken het, dat daar by die oordeeldag niks teen so 'n persoon gesê sal word nie. Eindelijk wat hierdie vers maar net sê is, ek en jy moet rarig 'n sensitiviteit en 'n sagtheid hê vir verlore siele. Ek en jy moet jammer voel, ons hart moet breek vir mense wat verlore is. Maak nie saak wat hulle name is nie, maak nie saak wat hulle verkeerd gedoen het nie, maak nie saak hoeveel sonde daar in hulle lewe is nie. My en jou hart moet breek vir mense wat verlore gaan. Johannes 3 vers 17. God het nie sy seun uit die wêreld toe gestuur om te oordeel nie. Ek en jy moet nie so vinnig wees om te oordeel nie. Ek en jy moet doelbewus na mense kyk deur die bloed van Jesus. Amen. Ek en jy moet doelbewus dit doen. As ek en jy dit nie doen nie, as ek en jy nie, dan gaan ons nie Jesus uitleef nie. En dit is baie keer so. Ons verwag van ongelowiges om te leef soos gelowiges. Doen julle dit ook baie keer? Weet, jy verwag van iemand, nee man, ek verwag meer van jou. Maar hy het nog nie by die kruis uitgekom, hy het nog nie by Jesus uitgekom. En dis wat met hierdie rower gebeur het. Maar toe hy by die kruis uitkom, toe verander sy hele lewe. Nou oké, wat wil ek hê om ons vandag doen? Wat is die uiteinde van hierdie boodskap? Ek wil hê dat moet 'n dringendheid in my en jou hart wees. Natuurlik, as jy vanoggend hier sit, en jy het nog nie 'n oorgawe gemaak nie, en dalk is jou sonde nie so groot soos die rower se sonde nie, maar dit maak nie saak hoe groot jou sonde is nie, wat die probleem is, wat sê ek altyd vir julle? Blaf 'n hond omdat hy 'n hond is, of is hy 'n hond omdat hy blaf? Wie van julle is nou die mekaar? Ok, so die ding is, sal 'n hond nie meer 'n hond wees nie as hy ophou blaf? As 'n hond nie meer kan blaf nie, is hy nog steeds 'n hond.
Net so, ek en jy is nog steeds 'n sondaar, al doen ek minder sonde. Want dit gaan oor die wese en die aard. Voordat ek Jesus leer ken het, is dit my aard. Die feit dat iemand baie meer en baie groter sonde doen as ek, is nie omdat ek beter is as hy nie, is net omdat hy meer kere ja gesê het vir die verkeerde. Nou terug by ons vandag. Die feit dat ek en jy gered is, is net God se genade. Die feit dat ek en jy Jesus ontmoet het, is God se genade en daarom moet ek en jy doelbewus die genade uitstraal na ander mense. Daar moet 'n dringendheid by ons wees om mense. Nou hier is my vers waarmee ek afsluit. Kenneth, dankie, jy kan vorentoe kom. Petrus preek. Hy preek op Pinksterdag. En hy sê 'n paar radikale goed. Hy sê vir die Jode wat so voor hom is, hy sê hierdie Jesus van wie ek nou praat, het julle gekruisig. Julle het hom gekruisig. Julle het die Messias wat bedoel is om julle te red, het julle gaan kruisig. En dan lees ons Handelinge 2 vers 38. Toe sê hulle, maar wat moet ons doen, broers? Toe sê hy, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus, en God sal vir julle die sondes vergewe en die Heilige Gees as gawe gee. En dan lees ons hierdie vers, net twee verse verder, en hy sê, met nog baie ander woorde, het Petrus getuig en hulle aangespoor, laat julle red, tussen hierdie ontaarde mense uit, laat julle red, kom uit dit uit, bekeer. So, is twee types mense vir oggend hierso, op wie ek aanspraak wil maak, in die naam van Jesus. Ek wil eerstens, as jy vanoggend hier sit en jy is nie gered nie, wil ek aanspraak maak op jou siel in die naam van Jesus, en ek wil saam met Petrus dringend by jou kom pleit om te sê, laat jou red. Laat jou red. Jy het die storie gehoor van die kruis vanoggend, laat jou red. Maar vir almal van ons wat hier sit en sê, Johan, maar ek is werklik gered, wil ek ook aanspraak maak op jou en op jou verhouding met die Here, en ek wil vir jou, by jou kom pleit. Kry dringendheid in jou hart dat mense gered moet word. Kry dringendheid in jou hart om nie veroordelend te staan teenoor die wêreld wat so stikkend is nie, want die wêreld doen wat die wêreld doen. Ek en jy het nie die genade van die Here gesmaak en ons is gered op grond van dit. Nie omdat ek en jy iets wonderlik is nie, maar omdat die kruis van Jesus so wonderlik is. Wil jy nie vanoggend saam met my 'n dringendheid hê? Wil jy vanoggend saam met my 'n dringendheid hê? Dat mense gered moet word. Kan ons nie 'n kerk wees vir seer mense en stikkende mense, verlore mense? Kan ons nie 'n kerk wees, hoor nou waar gaan ek met hierdie? Kan ons nie 'n kerk wees vir rowers nie? Kan ons nie 'n kerk wees vir rowers wat tot bekering kom en opstaan vir die Here Jesus nie? Dink julle dis 'n wonderlike plek om te wees nie? Kan ek en jy nie 'n dringendheid kry om te sê elke siel vir Jesus. Elkeen moet gered word. Julle, ons kan nie net hier in ons gemaklike stoele sit en sê, ag, ek is so bly ek is gered. Julle sal kwaad vir my wees as ek sê. Julle sal kwaad wees vir my as ek sê, luister ouens, ons is gered, nê? Maar kom ons worry nie oor die verlorenes nie. Hier's hey, daar's 'n paar stoele oop. Ek wil nie nog mense hê nie. Ons nog stoele gaan koop. En dit is moeilik. Dan moet ons twee dienste, ek like nie van twee dienste nie. Julle mag nie nog mense nooi nie, hoor. Wie van julle sal my kwaadlik neem? Julle sal my sê, maar Johan, gee nie om dat mense verlore gaan nie. Stem julle saam? Nou, hier is die ding wat ek vanoggend vir jou wil sê. Deur om stil te bly en nie betrokke te wees nie, sê ek dit sonder om dit te sê. Deur om niks te doen nie, doen ek presies dit. En vanoggend wil ek saam met Petrus by julle kom pleit. Julle, kom ons kry 'n dringendheid dat ons mense by Jesus uit kan kry. Amen. Kom ons bid saam. Vader, ek kom dankie vanoggend, Here, dat daar drie vervloektes was aan die kruis en hoe dit my hart breek om te dink dat my Jesus 'n vervloekte moes wees. Net soos ek dankbaar om te dink, Here, daardie dag, aan die einde van daardie dag toe, daar drie dooie mense was, die drie dooie manne aan daai kruise was daar net twee vervloektes. En Here, daai een wat gered is, laat my dink aan myself om te dink, Here, dis wie ek was. Here, dis wie elkeen van ons was. Ons was ook 'n vervloekte en Jesus het gesterf en toe ons Jesus aangryp, het hy die vloek van ons afgehaal. Ek kom vra, Here, dat U in die elkeen van ons harte sal werk. U weet vanoggend wie sit hierso en sy hart roep uit en hy weet vanoggend hy's 'n vervloekte. Ek kom vra dat die Heilige Gees dat U daardie persoon sal aanraak en vir hom nader sal trek aan U. Maar Here, vir die res van ons wat hier sit en weet ons is gered,
gee vir ons 'n dringendheid om vir U te lewe. Ons bid dit in Jesus naam. En die kinders van die Here sê, Amen. Amen. Kom ons staan. Kom ons staan en sing ons die volgende lied.